Goeiedag en baie welkom bij ons uitsending. Hier bij mij heb ik voor Dr. Johan Nel. Hij is een internist bij Tygerberg Hospitaal, as ook docent bij Universiteit Stellenbosch. Doodreg. Hoe lang is je al daar, Johan? Ik ga mijn ouderdom weggeven, maar dat is al langer dan 20 jaar. Is dit? Ja. Oké, okay, so jy is al lang, en dit is toch wel, dit is een roeping, nee, om bij die universiteit te werken en bij die hospitaal te werken, wat een staatshospitaal is. Ik denk je doet goede werk. Dit is een vreugde, hoor. Ja. Dit is niet altijd makkelijk, nie, maar dit is nodig. En nou ja, dit is die pad wat ik gekry het. So. En ek wil ook net vir die gemeente sê, ek en Johan kom nou saam met COVID aan, en dit was nou eigenlijk vir my baie lekker om die laatste jaar hierdie interactie met jou te hê, want jy is op grondvlak. Vertel even die story van die kanarie. Ek dink dit is een baie oulike illustratie wat jy gebruik, van in die myne. Ja, ek het jou so 2 weke terug gebel en net begin waarskie dat ons is weer bezig om vast te draai. Die derde golf is vinnig op pad, ons nommers klim, en dis tyd om maar weer na een online basis toe te gaan met kerkbediening en die sondag bijeenkomste. Die Walliese steenkoolmijners het altijd gepraat van the canary in the coal mine. Daai vroege waarskuwing. Hulle het in die vroeg 20ste eeuw kanaries saamgevat as hulle ondergrond begin werk het. Daai kanarie was baie meer sensitief vir die vlakke van koolstofmonoksied in die lucht. En as die ouens omgekyk het en die kanarie het been in die lucht geleid, dan het hulle geweet, nou moet hulle hieruit. Nou moet uitkom. Dis die idee achter die vroege waarskuwing. Jou oproep aan my is die kanarie in die myn. Precies. Ja. Nee, dankie Johan, dankie. En ek bedoel, ons het elke keer het ons as leierskap ook daarop gereageer. En ons weet nie wat die impact daarvan is nie. Maar as ek kyk waar ons nou is, denk ek die Here het vir ons gehelp. En Johan, net van my kant af, ek het baie hoë agting vir jou en jou bedrijf en ons bid ook gereeld vir julle as mediese professie. Nou Johan, eindelijk is die mense ingeskakel om te luister na wat jy te sê het. So ek wil nie te veel sê nie, maar ek wil daarom ten minste die tafel dek. En voordat ons dit doen, kom ons bid net saam. Here, ek kom dankie dat ek hier saam met Dr. Johan Nel kan sit en sommer net 'n bietjie kan gesels. En Here, hierdie goed is belangrik, want daar is soveel goed daar buite. En Here, dit is so moeilik om alles te filter, want hier is ek is 'n gewone persoon, en ek het nie mediese agtergrond nie, en dan om nou die waarheid te onderskei, in hierdie tyd waar daar soveel geraas is, is so moeilik. En Here, U weet dus hoekom ons hier is, en ek dank U Here vir iemand soos Dr. Johan, wat sy tyd maak om met ons te kom gesels. Ons dank U daarvoor, en seën vir ons met hierdie gesprek, in Jesus naam bid ons dit. Amen. Johan, ek dek net die tafel met 4 verse. Weet, vir jou te wys dat die skrif maak baie melding van die belangrikheid van dokters. En in Galasiërs 4 vers 13 lees ons dat Paulus skryf vir die gemeente in Kolosse, in Galasiërs, en hy sê, julle onthou mos hoe dit was, dat ek by julle uitgekom het, dis deurdat ek siek geraak het. En dan sê, en toe ek siek was, het julle my nie verag nie. Julle het my met open arms aanvaar. So, Paulus het siek geword. Paulus het nie 'n bonatuurlike manier gehad om homself gesond te maak nie. En 2 Timoteus 4 vers 20 lees ons, dat Trofimus het siek geraak en het hom in Milete agtergelaat. En die rede hoekom hom daar agtergelaat het, is die ou was te siek. En Paulus is hierdie groot, kom ons sê, man van God. Hoekom bid hy nie net dat die ou moet gesond word nie? So baie duidelik is dit so dat die gawe van genesing was nie iets wat in die Nuwe Testament sommer net gebruik kon word op willekeur nie. Dis iets wat die Here op unieke geleenthede gegee het. Dan lees ons in Matteus en Markus en Lukas, nou kom ek by jou, en lees ons dieselfde ding, Lukas 5 vers 31, wat Jesus sê, dis nie die gesonde mense wat die dokter nodig het nie, maar die siek mense. So Jesus gee erkenning aan die mediese professie en die dokters. En dan die laaste in Kolossense 4 vers 14, wat Paulus sê, Lukas, die dokter wat ek baie lief het. So daar was 'n baie nou verband, 'n liefdesverhouding, 'n vriendskapverhouding tussen Lukas en Paulus. Ek bedoel, Paulus het met Lukas 'n lang pad geskryf en Lukas het toe besluit om die evangelie volgens Lukas en Handelinge te skryf as gevolg van hierdie verhouding. So met ander woorde, wat ek net by eindelijk wil uitkom, Johan, dankie dat jy hier is, dat die woord gee erkenning aan julle beroep, ons gee erkenning aan julle, ons het julle so nodig, en ek kan dink, alles wat nou aangaan, en die goed wat die mense kwijtraak, is 'n groot frustratie vir julle, en ek kan onthou die eerste keer toe ek met jou gepraat het, en met Dr. Ronald van Toer, en ek kan onthou toe ek met hom gepraat het, en hy sê, daai eerste golf, hoeveel mense is siek, want ek dink Kaap het hom swaar getref, die eerste golf, nee. So,
Jy is nou by Tygerberg Hospitaal, jy gee klas by Universiteit Stellenbosch. Ek het 'n paar vrae vir jou. Kan ek jou vrae vra? Ek gaan net by jou Bybelverse byvoeg en jy weet daar is 'n klomp mense wat baie wantrouig is teenoor die dokters deesdae. Ja. Nou ja, as jy in die Ou Testament gaan krap en jy gaan kyk na die storie van Biljam se donkie. Ja. Jy hoef nie die mediese wetenskap te glo nie. Maar aanvaar net die feit dat God tot 'n donkie kan stuur om vir jou boodskap te gee wat relevant is vir jou lewe. Is baie oulik. Ja, nee Johan, weet, en ek dink ons gaan 'n bietjie praat oor dit ook, want wat my verstand partykeer te bowe gaan is, ek het 'n reël gemaak in hierdie tyd. As ek nie 'n konsultasie kan kry by die dokter en hom kan betaal of by hom kan gesit of sy hand skud nie, gaan ek dit nie glo nie. Ek glo, weet, iemand het vir my 'n video nou reg aangestuur, toe vra ek vir die persoon, wie is die persoon in die video? Nee, hulle weet nie. Maar hulle glo die persoon, wat nog op my uiters vreemd is. Maar oké, okay, kom ons spring weg, as jy reg. Ek is reg. Is jou asem op en... Oké, okay, vraag nummer 1. So, Johan, kom ek sê net gou eers, ek het net 10 vrae. Maar ek het amper 40 vrae gekry. En ek dink ek en jy het vir die mense aan die ander kant, ons het die vrae gevat en so die vrae is nie 'n verrassing vir jou nie. Ons het die vrae saamgesit en ons probeer om alles saam te vat. Maar daar was 'n paar baie tegniese vrae en uit die vrae het ons afgelei, hierdie mense ken eintlik die antwoord. So, Johan, kom ons spring weg. Kom ons begin by die begin. Hoe het ons hier gekom? Hoe het ons hier gekom? Wat weet ons sover van COVID? Goed, ons is wereldwijd seker nou al amper 20 maande in die pandemie in. Die koronavirus is niks niets nie, vir 'n begin. En hierdie soort pandemie is ook niks niets nie. Van ons ouer ledemate sal waarskynlik kan onthou van die 1918 tot 1924 Spaanse griep. Ja, daai ding het 6 jaar gevat om rustig te raak. Dit was waarskynlik 'n koronavirus. Voor dit was daar in die laat 1870s iets soortgelyks in Europa. Ons sien dit. En die realiteit is ongelukkig met die veranderinge binne die wêreld. Die massiewe bevolkingsontploffing, moderne geriewe, die vermoë om binne 'n halwe dag aan die ander kant van die wêreld te wees. Is daar nie net geleenthede geskep vir mense om te reis nie, maar ook vir die patogene om saam te gaan. So dis waar ons is vir 'n begin. Die huidige pandemie het sy uitbraak in Wuhan gehad. Wat weet ons? Ons weet dis 'n virus met 'n mortaliteitssyfer van enigiets tussen 0.2 en 2%, afhangend van die populasiegroep waarna gekyk word. So nee, hier is nie 'n Ebola virus waar as jy dit kry, is jou kans 70-80% om dood te gaan. Die dilemma met hierdie ding is sy geweldige aansteeklikheid. Jy weet, in 'n gemiddelde griepseisoen, as 'n 500,000 mense in Suid-Afrika griep kry, en 10,000, 15,000, 20,000 gaan dood weens komplikasies, dan sê ons, dit is maar hoe dit is. Die probleem met die ding in sy aansteeklikheid is as jy 1/2 van die populasie het wat hierdie gogga kry, dan sit ons in elke vlaag, in elke golf van die pandemie, met hospitaaldienste wat oorstroom is, met ICU's wat chock-a-block vol is, met ventilators wat nie beskikbaar is nie. En ons sit met mense wat doodgaan. 2% van 25 miljoen is 'n massiewe volume mense. So dis hoe ons is waar ons is nou. In terme van ons eie hantering daarvan, ek wil nie kritiek uitspreek nie, maar die regering se verpligtinge was basies 2. Nommer 1, vermeerder bedkapasiteit en hospitaalkapasiteit. Nou, daar's net soveel wat 'n mens in 'n paar maande kan doen. Jy het baie meer as net 'n fisiese bed en 'n suurstofwortel in 'n hospitaal nodig om na iemand te kyk. Jy het 'n kundige dokter nodig, maar meer belangrik, jy het verpleegpersoneel nodig. Ons het 'n tekort. Die huidige en die vorige regerings het al van die 90er jare af besluit om koste te besnoei deur onder andere verpleegingskolleges toe te maak. Jy kan nie 'n verpleegster in 2 of 3 of 5 maande oplei nie. Jy kan nie 'n dokter in 'n jaar oplei nie. So dis ons dilemma. Dis die eerste groot probleem. Die tweede groot probleem is die van vaksinering. Ongelukkig was ons in vergelyking met meeste van die eerste wêreldlande baie stadig uit die blokke uit om by die punt te kom waar ons 'n aktiewe inentingsprogram het. En dit gaan nou nog te stadig.
Johan, kan ik maar voor jou een curveball gooien? Want ik denk, uit hierdie ding is al baie mense wat maar goed verspreid. Ons weet het niet raarig nie, maar wat is die moontlikheid dat mense met groot geld hierdie virus kon vervaardig het? Uit een cyberwetenskapelijke oogpunt is daar reeds daarna gekyk. Daar is teenstrydige verslae. Die Wêreldgesondheidsorganisasie het aanvankelijk uitgekom en gesê, nee, daar is genoeg bewys dat hierdie ding beslis natuurlijk ontstaan het. Die Amerikaners het nou weer teruggegaan en gesê, die moontlikheid bestaan wel. Dan moet weer daarna gekyk word. Wuhan moet behoorlik ondersoek word. Dink ek daar is 'n moontlikheid? Ja. Denk ek die moontlikheid is uiters skraal, waarschijnlijk. Ek denk as ons na die genetica van die virus kyk en na die hele familie coronavirusse, dan is die kans substantieel groter dat hierdie ding sy oorsprong gehad het, of sy aanvanklike bron gehad het uit die dierepopulatie, en dat het toe oorkruis het na een menselike aansteekbare weergawe, en nou ja, nou is ons waar ons is. Hierdie virusse verander. Dit is deel van die dilemma hoekom ons in die laaste eeuw nog nooit regtig 'n genesende behandeling vir die gewone verkoue kon kry. Want slaan jy hom ook hier of ontwikkel jy 'n middel wat hom hier vastrap, dan verander die virus homself en hy steek sy kop uit ergens anders. Ja, en dis die ding, ons is nou al by die Delta virus. Ons is nou al by die Delta variant. Nou, variant, ja. Ek dink dis belangrik om te onthou, dis nie 'n nuwe virus nie. Dieselfde ene. Okay. Dis dieselfde virus. Jy kan dit vergelyk met jouself. As jy in die somer opstaan, het 'n kort broek en 'n T-hempie aan. Nou is dit 6 maande later. Nou het jy 'n blou trui en 'n lekker langbroek aan en 'n stewige paar stewels. Precies dit. Die virus het 'n paar nuwe klere aangetrek. Die realiteit is dat dit nog steeds dieselfde siekteprofiel veroorsaak. Niks het daar verander nie. Dis wel duidelik dat die nuwe variante meer aansteeklik is. Wat beteken dit? Jy het korter kontak met iemand nodig wat dit het om dit potensieel te kan kry en meer mense word siek. Ja, en dit sien ons. Dit sien ons. Ok, kom ons gaan aan die tweede vraag. Nou, ons is omtrent 20 maande in, jy het dit reeds genoem. Hoe in die wêreld het ons so vinnig 'n inenting gekry? Nou goed, kom ons begin by die woord inenting, want dit is nie net 'n inenting nie. Op hierdie stadium deur die wêreld is daar 8 kommersiële vaksines wat beskikbaar is. Ons praat van die 2 mRNA virus vaksines, die Pfizer en Moderna. Dan is daar die 2 wat 'n virusvektor gebruik, die Johnson & Johnson en die AstraZeneca. Daar is die Russiese Sputnik, daar is die 2 uit China uit, Sinovac en Sinopharm. En dan die new kid on the block, wat hierdie week in Amerika goedkeuring gekry het, is die Novavax. Nou, die Novavax gebruik basis actieve virusbestanddeelpartikel met 'n adjuvant. Soos wanneer jy 'n vuur wil gaan aansteek, dan sit jy eers vir jou 'n stukkie blits neer en 'n paar klein stukkies losgekapte plankie hout en jy steek hulle aan. Kom ons takel die mRNA vaksines eerste, want ek dink dis waaroor die grootste kommer gaan. Is dit nie? Ja, dis die eerste keer wat 'n mRNA vaksine kommersieel aktief vrygestel is. Maar dis nie 'n nuwe konsep nie. Die wetenskaplikes het al hieraan begin werk in die vroeë 90's. Jy kan dit vergelyk met 'n kar. Hou jy van die nuwe BMW X3? Dit is mooi. Is dit 'n nuwe kar? Wel, dit lyk so. Ok, maar wat gaan jy sê as ek vir jou sê, die BMW X3 is eintlik maar net sy voorganger van 3 of 4 jaar terug met modifikasies. Daar is 'n nuwe uitlaatkleppie hier en daar is 'n beter manier om die stoel te verstel en wel, ons weet allemaal die indicators op 'n BMW werk nie eintlik nie. In elk geval nie. Maar die kopligte brand 'n bietjie beter, gaan jy saamstem? Ja. En daai model, was dit 'n nuwe kar? Wel, dan in daai geval seker nie. Wel, jy kan maar teruggaan. Nou, ja. Precies dieselfde met die ontwikkeling van hierdie goed.
99.5% van die bestanddele in enige van hierdie vaksines is daar niks, niets aan nie. Ons gebruik dit al actief van die 1950s. Jou ma en my ma het groot geword in 'n era waar polio 'n krisis was. Polio is geëradikeer. Die mRNA vaksines wat in die 90s ontwikkel is, is aanvanklik op dieremodelle getoets. Dit was desastres. Dit het nie gewerk nie. Dit het sterftes veroorsaak. Die wetenskaplikes het tree teruggevat en gesê, kom ons werk weer. Toe kom die eerste van hierdie groot respiratoriese virus uitbrake in die vroeë 2000, die SARS virus. En die wetenskaplikes is terug na die tekenbord en gesê, right, kom ons kyk, wat kan ons doen hiermee? En daar is van dan af al actief gewerk aan hun model vir 'n mRNA vaksine. Onder andere, die groot dilemma hier is, die goed moet degelijk getoets word. En dit is baie belangrijk, dat mense dit besef. Geen een van hierdie vaksines, of jy praat van die mRNA, wat nuwe tegnologie ten dele is, of dan die virale vektor, waarvan die tegnologie al 35, 40 jaar beskikbaar is, of dan nou die virale partikel met die adjuvant, die nuwe ene, waarvan ons al gebruik maak vir die laaste 20, 30 jaar in die vorm van hepatitis B vaksines. Geen een van hierdie goed word nie behoorlik getoets nie. Is die vaksines vinnig op die rak? Ja, beslis. Maar dis waar die voordeel van moderne tegnologie, die massiewe bedrag geld wat hierin ingepomp is om dit te ontwikkel, en wetenskaplike samenwerking uitkom. Hierdie was 'n gesamentlike poging tussen lande. Hier is massiewe bedrag deur etlike regerings ingestoot. Nou, dis een van die redes hoekom ons maar geduldig agter in die ry moet wag vir ons besendings. Die eerste wêreldse lande wat die goed ontwikkel het, het kontraktueel gesê, dis reg, hierso is $500 miljoen, hierso is $1 biljoen, maak hom, maar as ons weet hy werk en ons gaan hom vrystel, wil ons die eerste X miljoen daarvan hê. Wat regverdig is. Dit, tot 'n mate is dit regverdig. Want ons het nie kom bekostig nie. Aan die ander kant, ons gaan nie veilig wees. En geen van die eerste wêreldlande gaan veilig wees, totdat hierdie viruslading wêreldwyd nie onderdruk is nie. So dit gee vir jou 'n idee van, ja, dis vinnig, maar weer eens, kom ons kyk net na tegnologie. In die 1960s, toe IBM met hulle rekenaarprogramme actief begin het, sou 'n rekenaar waarskynlik die grootte van hierdie vertrekpels. Jy dra deesdae daai selfde computational capability op jou pols, as jy Apple Watch het. As ek kyk na my eie opleiding, jy weet, toe ek my eerste navorsingsskripsie moes skryf, as ek 'n artikel wou hê om te lees, om te bestudeer, om in te sluit in die gesprek oor waantoe ons gaan, dan sou ek na die universiteitsbiblioteek toe moes gaan. Ek sou vir die bibliotekaresse moet sê, ek soek hierdie. Dan sou sy gaan kyk en sê vir my, ja, jy weet, Universiteit Kaapstad het daardie tydskrif, ons het dit nie. Dan sê ek, oké, kan ons die artikel kry? Dan sou sy sê, ja, is reg. Dis 5 bladsye, dis 50 cent 'n bladsy, dit gaan jou R2.50 kos, en ek sal hulle bel, en dan gaan jy in die tou, want daar is net 'n paar staflede daar, en in die volgende week gaan iemand daarby uitkom, en die artikel vir jou van die rak afhaal, en fotostateer, en dan sal hulle dit deur fax. Nou, daar staan nie besie. Wauw, ek gaan dit gefaks kry. Ek gaan dit binne 'n week kry. Dis gou, ja. Ja. Deesdae, met die druk van 'n knoppie, het ons die beskikbaarheid van hierdie inligting en die vermoë om dit oombliklik te deel. En dis fantasties. Dit skep soveel geleenthede. Ja. Die dilemma daarmee, ongelukkig, is dat fopnuus net so vinnig soos die waarheid versprei. Vinniger partykeer, ja, nie. Beslis. Ja. Beslis. So dit gee aandering van hoekom hierdie goed so vinnig kon ontwikkel. Net in terme van toetse, ek het nou al die gesprek met baie pasiënte gehad. Sê hulle vir my, maar hierdie ding is nog eksperimenteel.
hier is net een experiment tot die virus tot die vaccine 2 jaar oud is. Hang aan. Vaccines wereldwijd en vooral in die VSA is onder die medische producten waaroor daar die strengste regulatie is. So, hoe kom ons bij, ek het die idee, ons gaan het gebruik, tot right, Jan Publiek, dis beskikbaar. Die eerste stap is, dit word ontwikkel in een laboratorium, dit word geconstitueerd en dan word het getoets op dierenmodellen. Om vir jou idee te gee, ongeveer 1 jaar terug was dan min of meer 100 vaccines in die pipeline. Onmiddellik by die eerste hekie daar een groot klomp uitgeval. Daar was probleme. Dit werk nie. Dit werk mag veroorsaak ernstige neeweffekte. Hier is een wat miskien werk. En met die 3 of 4 kan dan nou aangegaan word. Dan gaan ons in fase 1 toetsing in. Nou, jou fase 1 toetsing is waar jy vrijwilligers kry. 20, 30, 80, jy spuit hulle in, onder streng gecontroleerde toestanden. So, jy wil een uniforme populatie, hulle moet so oud wees, hulle moet geen ander comorbiditeite hê wat moontlik probleme kan skep nie, hulle moet nie ander medisyne wees wat geblameer kan word vir interacties of probleme nie. As alles goed gaan met die fase 1 studie, dan gaan ons oor na fase 2 toe. Sê ons, right, kom ons begin nou mense uit 'n bietjie wyeer populatie uitkry. Ons maak seker ons sluit alle rasse in, ons sluit eweredig mense van beide geslagte in, en ons begin stadig aan met verskillende ouderdomsgroepe werk. As fase 2 alles goed afloop, en daar word uiters streng gekyk na wat ons noem adverse events, met ander woorde enig iets wat gebeur. En dan serious adverse events. Dis gewoonlik goed wat lei daartoe dat jy binnen 24 uur of 'n dokter kontak, want jy is siek, of jy het hospitalisasie. Right. Nou is ons by fase 3 kliniese proewe. Nou gaan ons na 'n paar duisend toe. Die Johnson & Johnson vaksine is hier beskikbaar gestel as deel van 'n studie, want is nog nie geregistreer gewees op daardie stadium. Die laaste publikasie wat ek nou gekyk het, 'n paar weke terug, van Vin en Lou, collega van my, hy het al die data opgeskryf, om die vaksineprogram net in die mediese populatie. 58.000 vaksines. In die toetsfase? Fase 3. Of fase 3, ja. Fase 3. En die data is daar. Die data in termen van neeweffekte, ernstige neeweffekte, complicaties, hoe effectief dit werk, wat die incidentie is van mense wat wel COVID gekry het na die vaksine, ensovoorts, ensovoorts, is duidelik daar. So, die inligting is daar. Dis nie 'n kwestie van vinnig nie, dis 'n kwestie van doeltreffend. Al die rompslomp, al die papierwerk, al die administratie issues is uit die pad uitgehaal. Regerings en wetenskaplike instituie het doelbewus gegaan en gesê, mense, ons is besig om te sien hoe ons ekonomie agteruit gaan, hoe mense in hulle hordes in hospitale doodgaan. En dis vooral die wat risikofaktore het in die bejaardes, wat ernstig vasdra. Ons het iets nodig om mense te beskerm. Ja. Hierdie vaksines, allemaal van hulle, is degelijk getoets. Hulle is allemaal deur kliniese proef 1, 2 en 3. En in Suid-Afrika het ons nou nog net 2 beskikbaar. Dis die Pfizer, en dit is op hierdie stadium die Johnson & Johnson. Ons sou die AstraZeneca kry. Nou, die AstraZeneca was daar aanvanklik probleme met onder andere bloedklonte. Ek gaan later daaroor gesels. Maar met die vrystellingsfase van die AstraZeneca het ons besef, hang aan, hierdie ding werk nie op die oomblik vir die Suid-Afrikaanse vaksine, vir die Suid-Afrikaanse variant effectief genoeg nie. So kom ons stap weg daarvan af. Kom ons gee dit vir areas terug, en ons het nie betaal daarvoor nie. Kom ons laat dit ergens anders aflever, waar daar een variant is, waar die vaksine wel voor werk. Die AstraZeneca vaksine is die hoofsaaklike een wat in die Verenigde Koninkryk gebruik is, met grootskaalse effect. So, weer eens, die checks and balances, die idee van, hey, daar is moontlike probleme, of hey, dit werk nie, word sorgvuldig nagekyk.
die Medische Navorsingsraad in Suid-Afrika en die Suid-Afrikaanse Gesondheidsprodukte Regulasieraad. They're right on top of us. Ja. Nou, Johan, ek wou dit eintlik vroeger genoem het. So, jy is eerstens een internist, jy is een dokter. Dan is jy by die universiteit, so dan sien ek jou ook as een wetenskapelike. Is dit recht, kan ek jou ja. So sien. En, maar bo dit alles sien ek jou ook as een kind van die Here. Jy is lief vir die Here. So die vraag is nou, het jy die vaksine gekry? Ek werk van die begin van die pandemie af met een geweldige hoërisikopopulasie. My groot werk in die hospitaal, behalwe die opleiding van junior studenten en die opleiding van specialisten, is ons dialyse en ons oorplantingsprogram. My patiënten, vooral my oorplantingspatiënten, is geweldig vatbaar. Die sterftecijfer onder oorplantingspatiënten is tussen 25% en 30%. Dis een massieve risiko. En in die 16 maanden het daar basis nie een week voorbij gegaan dat ek nie actieve COVID-patiënte in my saal of in my dialyse eenhede of by my oorplantingseenheid gehad het. Ek het gesorg dat ek op dag 2 reg voor en na die touw staan. Okay. So die vaksine is aan boord. Ek is hier, ek het niks oorgekom nie. Ek het miskien een microchip gegroei wat hier so. ek maak een grapje, dis die microfoon vir die TV. Nee, Johan, hoekom ek het vraag is, want het is belangrijk vir ons om dit te hoor, dat jylle het nie net gepraat nie. Weet, as ek vat al die dokters in ons gemeente waarvan ek weet, behalwe dalk een of twee, wat dalk nie nou praktiseer nie, het die vaksine gekry. Ja. En dis bemoedigend. Ek weet van een of twee wat teruggestel het en gesê het, kyk, ons is nie reg voor op die werkervlak van hierdie ding nie. Ons mag gaan registreer, ons mag het kry, maar ons wil ander die kans gee wat in risikoareas werk, sodat hulle beskerm kan word. Ja. Die rest van my collega's, daar was een buitengewone hoë uptake. As jy gaan vir jou vaksine, daar is een klomp papierwerk en goed word ingevul en die sister wat jou spuit, sê ook vir jou, kom ons gaan net gauw goed hier, een klompie goed, is het veilig, het jy hierdie, het jy daarie, jy kry jou inspuiting en ak, dan gaan sit jy in die herstelkamer vir 15 minute. Dus net om seker te maak, jy het nou nie een anafylaktiese reaksie, waarvan ons bitter min gesien het. Okay. Ek het saam met groot manne gesit. En allemaal is okay. Ja. Nee, ons is dankbaar daarvoor. Dierie bank. Ja. Ek het gesit saam met my mentors. Ja, dis kostbaar, nee. Dis kostbaar. En Johan, dankie dat jy dit deel, want ek weet, dis 'n baie persoonlike vraag, maar ek dink ons moet dit hoor, weet dat julle praat nie, julle doen dit eerste, en dis bemoedigend. Ja. Jy kan maar gaan kyk na die touwe en die gestoei wat daar was van gesondheidswerkers recht deur die bank. Mense wat met die ding te doen gehad het, mense wat gesien het wat gebeur in hospitale, mense wat patiënte afgestaan het, mense wat die wetenskapelike werk, die leeswerk gedoen het, huiver nie. Hulle gaan. Hulle weet. Ja. Johan, jy het nou al die verskillende vaksines genoem. En ek moet nou eerlijk wees, dis maar my eie persepsie. Jy weet, nou hoor ek, daar is 'n Indiese weergawe, en 'n Chinese weergawe, en 'n Russiese weergawe. Nou denk ek, maar jy weet, dis derde wêreld navorsing. Dit moet seker inferior wees, so ek sal liever wil gaan vir die Amerikaanse of die Europese weergawe. Dink ek reg daaroor, som ek jou reg op, dat almal is onder dieselfde kam geskeer, en dat as die Indiese weergawe op enige manier op 'n laer gehalte is, sal dit nie goedgekeur word nie, of kan ons maar 'n bietjie bang wees vir die Sputnik? Kom ons kyk, waar staan ons met dit? Op die oomblik, in Suid-Afrika het ons nog net die Pfizer weergawe vrylik beskikbaar. Dis Amerikaans, in groot dosisse, dis hoofsaaklik Amerikaans. En dan die Johnson & Johnson weergawe. Die AstraZeneca weergawe is voorlopig van die baan, want ons weet het werk nie effectief genoeg teen die Suid-Afrikaanse variant nie. Moderna het nog nie aansoek gedoen in Suid-Afrika nie. Ek dink nie hulle het ons besigheid nodig nie. Ja. Ons is een druppeltjie in die erf. Die Sinovac, Sinopharm en Sputnik weergawes is nog nie goedgekeur.
Ek kan nie vir jou sê watter van hulle al wel aansoek gedoen het nie. Volgens wat ek verstaan het beide Sputnik en Sinovac aansoek gedoen. So hulle inligting lê op die oomblik by die medisynebeheerraad. Mm. En daar word sterk daarna gekyk. Is dit ons of is dit wêreldwyd? Dis wêreldwyd in al die lande. Ja. Kyk, die Europese Unie het 'n oorkoepelende mediese liggaam om na die goed te kyk. So dit maak het vir hulle relatief makkelijk. Groot-Brittannië het nou uitgetree met Brexit, so hulle het hulle eie verantwoordelikheid om te kyk na veiligheid. Die Amerikaanse FDA kyk baie streng. In Australië is daar ook 'n medisynebeheerraad. Meeste lande het hulle onderskeie beheerrade wat kyk na veiligheid van die goed. Ek het te min gesien oor Sinovac en Sinopharm en Sputnik om vir jou te kan sê, dis veilig of nie. As dit goedgekeur word, sal dit dan veilig wees? As dit goedgekeur word deur die medisynebeheerraad, nie die EFF nie, dan sê ek nie die nie? Baie beslis. Daar's baie politieke hier agter, hoor. Sorry, ek het hom verkeerd gehoor. Ons moenie die fout maak om te doen om te dink dat daar nie 'n verpolitisering van hierdie siekte en in politieke beweging agter baie aspekte is. En dit fascineer my dat mense goed sal glo want dit pas by hulle ideologiese geloof. Ja. Of die politieke party wat hulle steun. Ja. Die EFF druk tans baie sterk. Jy weet, waar is die Sinovac, waar is die Sinopharm? Wel, waar sit hulle koneksies? Ek hoor. Hulle koneksies is met Rusland en China. So wees maar versigtig vir die politieke... Staan weg van die politiek af, mense, en kyk nou, wat sê die beheerrade wat medies gekwalifiseer is om te kyk na veiligheid en doeltreffendheid? Want ons moet twee goed weet. Ons moet weet die ding werk en ons moet weet hy skep nie skade nie. Ja. Nou, ons het aan die ander uiterste, aan die regse kant van ons politiek, het ons Afriforum en die Vryheidsfront wat skree, Ivermectin, Ivermectin, Ivermectin. Ek gaan later daaroor gesels. Ja. Net om te sê presies dieselfde. Moenie luister wat sê die politiek sê nie. Wat sê die wetenskaplik is oor dit wat daar gepropageer word? Dit is wat belangrik is. Johan, terwyl jy nou oor ivermectin praat, en kan ek sommer malaria pille bysit? Ek dink malaria pille het nou stil dood gesterf, weet, mense nog praat nie daaroor nog nie. So ek het nou toegang tot malaria pille en ek het toegang tot ivermectin. Ek kan sommer hier 'n bottel 2 liter gaan koop hierso by die koöperasie. Dan back ook maar 'n bietjie. Ek het nou die goed. Hoekom moet ek nog steeds eerstens die effektiwiteit van die goed? Ja. Is dit effektief? Is dit raadsaam om die goed te gebruik? En help dit my regtig teen die virus? OK. So kom ons gaan terug na Januarie, Februarie laas jaar toe en toe die ding nou uiteindelik oorgespoel het na Suid-Afrika toe. Wêreldwyd is daar elke nou en dan 'n ou middel wat sy kop uitsteek en iemand sê, hey, kyk, jy weet, ek het dit vir hierdie ou gegee en hy het oorleef. Hy was fine. Mense, ons praat van 'n virus wat 'n 2% sterftesyfer het. Die Engelse praat van causality. Wat is die invloed? Hou jy van Romeis? Ja. Alright. As ek vir jou sê, mense wat Romeis eet in die somer kry sonbrand, wat gaan jy sê? Ja, dis waar, want okay, hulle kry sonbrand. Nou, maar veroorsaak die Romeinse eetery die sonbrand? Nee, ja. Maak nie sin nie. Nou, precies, mense gaan strand toe. Hulle spandeer 'n halwe dag sonder om hulle self met enige sonbrandmiddel te smeer in die bloedige son in Desember. En dan eet hulle Romeinse op pad terug kar toe, dan kry hulle sonbrand. So, daar is 'n baie belangrike idee. As ons kyk na middels vir behandeling, dan is daar baie meer in die mediese publikasies oor die laaste jaar na 15 maande as net ivermectin. Hydroxychloroquine, wat gebruik word as 'n malaria voorkoming, was een van die eerstes. Ivermectin was maar 'n Johnny Come Lately gewees. Steroïde, die gebruik van monoklonale antiliggame, die gebruik van colchicine, wat 'n horingoue doodgoedkoop medisyne is, wat ons gebruik vir die behandeling van jeug. Al daai goed is al ingespan. Staan weg van die politiek, staan weg van die kinderstories in hom vaders naam, staan weg van Facebook en YouTube, en daai klip wat jou tannie Marie van Nelspruit af vir jou aangestuur het. Kyk na die wetenskap. Dis wat ons doen. Ons gaan kyk, wat is die invloed? Ons gaan kyk, hoe word dit getoets? Hydroxychloroquine, dink ek, het ons redelik duidelikheid oor. Daar's geen voordeel in nie.
Dis die malaria punt. Ja, daai duidelikheid het ook nie oornag gekom nie. Dit het oor 'n paar maande aangekom. Wat weet ons van steroïde op hierdie stadium? Ons weet as harde feit dat die toediening van groot dosisse binneaardse steroïde in 'n hospitalisasiefase 'n verskil maak vir uitkomste vir mense wat in ICU's op hoë flou suurstof en op ventilators beland. Okay, so dit werk. Daar's 'n verbetering in uitkomste. Mm. Dit beteken nie jy kry jou skoot steroïde en skielik is jy gesond nie. Dit beteken net minder van julle gaan doodgaan. Okay. Right. Wat is ivermectin? Ivermectin is 'n antiparasitiese middel. Dit is ook horingout. Dis goedgekeur vir gebruik in diere. Jou veearts en jou koop is erg daaroor. Dit werk uitstekend as 'n antiparasietmiddel. Dis ook goedgekeur vir spesifieke parasiete in menslike gebruik. Nou, wat sê die wetenskap vir ons op hierdie stadium oor ivermectin? Ek gaan wegstaan van die politiek en Tannie Mari wat sê, maar dit werk, want sy het dit gevat en sy was piekfyn. Ons weet nie. Dis wat die wetenskap op hierdie stadium sê. Daar is te min data, te min harde bewyse, te min goeie studies, om te sê, daar is 'n voordeel. As 'n wetenskaplike, en binne myself het ek ernstig getwyfel, want ek weet hoe ivermectin werk. Die verskil tussen 'n parasiet en hierdie virus, is soos die grootte van jou huis en die grootte van 'n koeldrankglas op jou kombuistafel. Die meganismus is totaal anders. Ek dink dis belangrik om te besef. So, nou gaan mense vir my sê, maar ja, hierdie studie en daardie studie en daardie studie en al wat ek gaan sê is, waar lees jy dit? Wie skryf daaroor? Wat is hulle politieke affiliasies? Wat haal hulle aan? Deur wie is hulle navorsing geverifieer? Ons wag op die oomblik vir twee baie belangrike studies. Die een is 'n prospektiewe studie uit Oxford Universiteit uit, wat 'n baie, baie doeltreffende en goeie studie gaan wees. As ons praat van 'n goeie studie, dan beteken dit, jy moet appels met appels vergelyk. Jy kan nie appel met 'n piesang vergelyk nie. Ja. Jy kan appel vir 6 maande in jou yskas los, jy gaan hom nog kan eet. Piesang, 2 weke op die rak, daar gaan hy. Right, so, dis belangrik. So jou studiegroepe moet dieselfde wees. Mense uit min of meer dieselfde ouderdom, dieselfde geslagsverspreiding, die geselde komorbiditeite, dieselfde gebrek aan ander komplikasies, min of meer dieselfde middels waarmee hulle behandel word. Die Oxford studie gaan vir ons duidelikheid gee, glo ek. My persoonlike opinie is, ek dink nie dit gaan werk nie. Die ander groot publikasie waarvoor ons wag is die Cochrane databasis. En die Cochrane groep doen wat ons noem meta-analise. So hulle gaan kyk na die studies wat beskikbaar is. En hulle sê, eerste ding wat hulle vat, hulle sê, kyk, ons het gaan soek na studies oor die gebruik van rooi koeldrank in hiperaktiewe kinders. Daar is 30 studies. Van hierdie studies is 10 studies nie in gebruik nie, want daar is net 5 of 6 gevalle. Hulle is te klein om regtig statistiese analise op te doen. Van die ander sluit volwassenes in. So dis nie meer 'n studie in kinders. So dis hoe Cochrane se kop werk. En Cochrane het 'n groot protokol gepubliseer in April, waarmee hulle nou besig is om die data in te trek. Laaste publikasie wat ek gelees het oor meta-analise, oor ivermectin, is in die laaste maand in die British Medical Journal. Nou, that's a reputable journal. Dis goeie harde wetenskap. En die kenmerke van 'n goeie harde wetenskaplike tydskrif is 'n sterk span joernaliste, 'n sterk span wetenskaplikes agter hulle, behoorlike peer review, so daai artikel gaan uit na mense wat experts in hulle veld is, goeie kommentaar en nie 'n huiwering om data of 'n publikasie terug te trek as dit later foutiewelik blyk te wees. En geen politieke affiliasie. Geen politieke affiliasies. Die mense staal weg van die politiek af, asseblief. Wat weet die politici in elk geval? Die realiteit is, laaste publikasie in die BMJ, gevolgtrekking op hierdie stadium, is daar nie voldoende data nie. Nou, wat van julle wat vir my sê, maar, moet ek nie maar in elk geval het smeer nie? Sê ek, waar hang aan? Daai ding het nuwe effekte. So, wat my betref, ek weet nie of dit werk nie. Ek kan nie vir jou sê dit werk of dit werk nie. Ek kan vir jou sê wees versigtig as jy dit gaan gebruik. Ja.
Maak seker jy kry die menslike variant en hou by 'n veilige dosis sodat jy nie neeweffekte kry nie. Want dis tog waaroor dit gaan. Wat my fascineer is dat dieselfde groep wat skree die virus en die vaksines teen dit is bonatuurlik. Dit gaan jou chip, jy gaan magnete op jou gesig kry wat vaszit. Ons gaan massiewe sterftes sien oor 2 jaar waarvoor daar geen data is nie. Waarvoor daar duidelike fase 1, 2 en 3 kliniese proewe gepubliseer is, waarvoor daar in al die groot eerste wêreldse lande duidelike adverse events reporting gedoen is. Daai selfe klomp sê, kom ons gaan vir Ivermectin, waar daar nog geen behoorlike data oor is. Dit is baie interessant, nee. Dit is half en half, asof jy ook 'n checklist moet doen. As jy op 'n plek is dat jy geglo het dat 5G veroorsaak COVID, dan moet jy bietjie agterdogtig wees oor jou siening nou, en jy moet dit herëvalueer. Johan, verstaan ek reg, jy sal byvoorbeeld nie vir een van jou pasiënte Ivermectin voorskryf nie. Nee, ek kan nie die nut daarvan sien op hierdie stadium nie. Ek kan nie die voordeel daarvan sien nie. Die verreweg die meerderheid van dokters in die Wes-Kaap en in die land en beslis verreweg die meerderheid wetenskaplikes en spesialiste wat met die ding in hospitale werk. Reken net, nee. Ja. Die ouens wat dit wel gebruik het, presies daai selfde houding van ons weet nie of dit werk nie. Ons weet nie of daar enige voordeel hierby is nie. Kom ons maak seker, as jy daarop aandring en jy wil dit hê, nou goed, maar dan maak ons seker dat jy dit veilig gebruik. Jy weet, die enigste ding wat my aanvanklik oor Ivermectin gegryp het, is daar was 'n in vitro studie. So dis 'n proefbystudie, mense. Dis 'n ding wat nog nie eens in 'n muis of 'n rotmodel getoets is nie. Ivermectin het die virus uitgewis in 'n proefbuis. Oh, wow. Ja. Oké. Okay. Teen 'n dosis wat 5 maal die maksimum toelaatbare is vir menslike okay. gebruik. Sy sal jou ook doodmaak. Nou goed, jy weet, as jy genoeg arseen in 'n proefbuis gooi, gaan jy ook die virus doodmaak. As jy genoeg jukblykmiddel in 'n proefbuis gooi, dit beteken nie dis veilig of dis effektief teen toelaatbare dosisse nie. So hang net aan en staan terug en kyk asseblief na die wetenskap. Ja, ek hoor. Ja. Ons gaan nie antwoorde kry en glo my, in my hart hoop ek eintlik dat daar publikasies kom, goeie, betroubare, prospektiewe studies wat sê, hey, dit werk, fantasties. Kan jy dink? Ek gaan onmiddellik al my pasiënte bel en vir hulle sê, smeer, Boeta, smeer, jy weet. Maar tot ek daai nie het nie, die groot dilemma van iets soos Ivermectin en iets soos hydroxychloroquine en al die ander nonsens is, dit skep 'n valse gemaklikheid. So, nou skielik, hey, ek kan maar gaan partytjie hou. Ek kan almal oornooi vir my verjaarsdag by my huis. Ons sit in my eetkamer, daar is eintlik net sitplek vir 10 maar ons is 30. Ja. Deur en vensters is toe. Hey, ek gaan winkels toe, maar jy weet ek gaan net my masker aan sit wanneer die deurwag vir my sê, meneer, iemand het gekla. Dis ons nie eintlik meer nodig nie. Die belangrike ding van wat jy ook al doen, of jy gevaksineer is of nie, is hou by daai veiligheidsmaatreëls. Hou by daai afstand. Hou by daai masker. Hou by daai hande was. Vermy daai situasies wat jy kan. Dis so maklik soos dit. So ok, Johan, jy het nou vir my 'n lys goed gegee wat jy weet werk nou nie, né? Nee? Nou ek kom sien jou. Ek spring nou na die laaste vraag toe, ek sal nou kyk weer na die res en dit is ek is nou 42. Uit die aard van die saak is ek van die latere ouens in die ry. Ek is bang dat as hulle nou klaar 50 gedoen het, dat hulle gaan sê kom ons doen nou eers die kinders dat ons dit nou heel laaste gaan kry, maar ons is 'n lang stap van daar af voor. Jy's volgende in die tou. Okay. En ek het 50-jariges wat gisteroggend al gespuit is. Oh wow. Okay, so dit gebeur. Maar dis deel van ons probleem. Ons hoë risikobevolking. Ons 60ers plus, die mense met die komorbiditeite. Want daai cholesterol en daai hartsiekte en daai diabetes steek mos dan kop uit. Daai ekstra 5 kg wat jy nie veronderstel is om te dra nie, steek mos dan kop uit. Hulle is bang. Ons vaksinasiesentrums staan leeg. Lentegeur oor die laaste 3 dae, 70% van mense wat afsprake gehad het nie opgedaag nie. Ja, dis hartseer, nê? Dis bitterlik hartseer. Dit beteken hulle het die afspraak gemaak, maar hulle het bang geraak en hulle het nie net geregistreer nie, hulle het die afspraak gekry. As vir hulle SMS gestuur en sê, jy moet kom, môre, tussen 9 en 10, daar is jou tyd en klaar. Nie opgedaag. En hulle het klein koppie getrek. Of hulle het vasgedraai, of hulle het gedink, om te gaan kuier by iemand is meer belangrik, of daar's 'n dringende werkstaak, wat ook al. Ja. Daar is niks belangriker vir my, en ek sê dit vir al my familielede. Is my niks belangriker as hierdie kans kry om hierdie ding te kry, gaan kry om nie.
Ja. Nou oké, okay. Ek het nou nog nie my inenting nie en net vir die rekord, ek beplan om my inenting te kry. So ek is een van die Christene wat lief is vir die Here, maar pro-wetenskap is en ek vertrou die mediese navorsing. Ek doen, ek dink die Here het daar vir ons gegee. Maar ek kan dit nou nog nie kry nie. En twee vrae. Wat kan ek doen om eerstens voorkomend op te tree? Weet, moet ek meer narkies en limoene eet? Moet ek meer vitamine C eet? Wat sê jy vir my sê, Johan, moet ek doen om so ver as moontlik voorsorg en dan ook veilig te hou, kom ons so sê, in die publiek? Oké. Okay. Ek dink die basiese dinge daar is gesonde lewenstyl. Kry jou gewig in toom en hou dit in toom. Eet gesond. Jy gaan al die vitamine C en al die vitamine D uit jou dieet uit kry wat jy nodig het. Die supplemente, mense is baie lief daarvoor, is baie gevuld. Van hierdie vitamine C lekkertjies is ons baie lekker. Wat ek my bewys dat dit enige effek het. Ongelukkig. Maar die gesonde lewenstyl, absoluut. Maak seker jy kry oefening. En goeie oefening en gereeld genoeg. Ag, dis so moeilik. Dis belangrik. Daar is nie wegkom kans daarvan af. Dr. Rudy sê altyd, ek moet my hartklop bo 120 kry. Maar dan sport ek gesê, ek weet nie hoe gaan my liggaam reageer as dit gebeur nie. Ek is bang, ek kom iets oor. Dr. Rudy is baie reg. Hy is baie reg. Ok, ja. So dis die basiese ding. Dan, soos wat hierdie golf besig is om spoed op te tel, trek jou eie rieme vas. Ons het nie nodig vir die regering om vir ons te sê, hey, moet nie in 'n restaurant gaan sit in 'n toespasie nie. Moenie gaan kuier vir jou vriend met sy verjaarsdag. Moenie 'n begrafnis bywoon waar 200 mense by is nie. Dis mos common sense. Vermy daai. Maak seker jy was jou hande. As jy ingaan by 'n plek, as jy uitgaan by 'n plek. Maak seker jy dra goeie kwaliteit masker en om Vader se naam, dra asseblief oor jou mond en oor jou neus. Okay. Dis nie one-way traffic down the throat vir hierdie virus nie. Hy gaan waaragtig deur jou neus ook in. Ja. Right, dis 'n respiratoriese virus. Hy vind sy aanklank daar. Blootstelling en risiko, ek dink een van ons gemeentelede het gevra, maar help dit om, as jy blootstelling gehad het, jou paranasale spasies te stoom en waarmee? Oké. Okay. Die beste is moenie blootgestel word nie. Nie 'n kans vat. Stoom gaan baie min doen. As jy wel die virus het, soos met meeste verkoue en griepvirusse, gaan 'n bietjie stoom of 'n bietjie mentolstoom beslis vir jou beter laat voel. Maar dit gaan nie virus ons help in terme van voorkoming nie. En hou die mense om jou veilig. Dit help nie jy isoleer, want jy het risiko. Maar jou dogter gaan môre na 'n partytjie toe waar daar 30 kinders gaan oorslaap. Dis mos sinneloos. Ja. That's the basics. En vat jou kanse as jy die kans kry op 'n goeie vaksin. Ek het nog nie gesels oor die verskillende vaksines en presies hoe hulle werk nie. Ek moet miskien net. Kom ons begin oor die ene wat almal oor bekommerd is, die mRNA virus. Wat doen dit? Wel, soos ek gesê het, 99.5% van daai vaksines is daar niks aan nie. Dis bestanddele en inhoud wat ontwikkel is oor die laaste 50, 60 jaar. Die nuwe ding kommersieel is daai sogenaamde mRNA, boodskapper RNA. Nou wat doen dit? Dis 'n klein partikel. Dit word hierso in jou arm ingespuit, binne spiers, nie in die vel nie, nie in die subkutane vet nie. So dit gaan sit in jou spiersele. Alrite. Daai boodskapper RNA gaan in die sel in. Ons het almal as deel van ons cellulêre funksionering biljoene mRNA boodskappers in ons lyf. Dit word gemaak deur die DNA in jou selkern. Selkern sit hier binne die groter sel. Daai boodskapper RNA wat jy ingespuit is, kan nie in die selkern in nie. Dit kan nie jou DNA verander nie. Kan nie jou DNA verander nie. Al wat dit is 'n partikel wat kodeer spesifiek vir daai stekelproteïen wat die virus gebruik om homself aan jou selle aan te heg. That's it. Okay. En daai ding dryf ook nie vir ewig en ewig en ewig daar rond nie. Jou selle het buite die selnukleus, binne die sel in die sitoplasma, ribonukleases. Vreeslike lang woord wat eintlik maar net beteken is 'n fancy ensiem wat daai
mRNA gaan afbreek. Soos wat jou eie selkern boodskapper RNA maak vir verskillende proteïene en hormone en ensieme en boublokke, word het uitgeskei. Hulle kan nie vir altyd daar bly nie, hulle moet vinnig verteer word. Want dis hoe die selle werk. So die mRNA word afgebreek en haastig. Daai stekelproteïene gaan sit op die oppervlakte van die sel en dit word dan blootgestel aan die sirkulerende immuunselle. Jou T-selle, jou B-selle. Dis die T-selle wat met daai ding gaan connect en dit identificeer as vreemd. Okay? As vijand. Dit is precies wat hulle doen met 'n adenovirus, met 'n mazelsvirus, met 'n streptokokkus keelinfeksie, met 'n pneumonie. Daar is 'n partikel van daardie organisme wat geïdentificeer word as vreemd, T-selle tel het op en activeer B-selle om teenliggame te maak. Dis so eenvoudig soos dit. Daai teenliggame het net een werk en dit is vat daai indringer aan en wis hom uit. OK, right. Nou het jy antiliggame vir 'n wyle. 3 na 6 maande optimaal, hopelijk tot 9 maande. Daai antiliggame gaan verdwyn. Wat bly oor? Jou T-geheuselle. So, dit is die oukies wat weet, as jy toekomstige blootstelling kry aan die stekelproteïen, T-sel maak kontak met hom, en dan tree hy basis op soos hy sal. As die dief in die aand deur oopmaak by jou, en jou alarms gestel, dan skree die alarm, pipa, pipa, pipa. Dief is nog steeds daar, maar daarom is daar alarm. Hoop ek is ADT vinnig daar om jou te help. Nee. Of jy is wakker genoeg om te sê, hey, jy weet, kom ons maak net alles veilig en ons vat vas. Dit is hoe die basiese konsep van vaksines werk. Wat hierdie mRNA-vaksine spesifiek betref, daai ding kan nie in jou selkern nie. Hy kan nie ander proteïene maak nie. Hy word redelik spoedig vernietig. Nee, hy is nie sitotoksies nie. Dis een van die vrae wat ek gekry het. Ja, beteken, kan ek COVID kry van die inspuiting? Kom ons begin net by die konsep van sitotoksies. Iemand het vir my gesê, maar hierdie ding is sitotoksies. En dan haal hulle daardie Facebook klip of daai YouTube aan. Sitotoksies beteken dit vernietig selle. Seldood, nekrose, met ander woorde, daar waar jy die inspuiting gekry het, gaan jy 'n groot, lelike, swart gat verrottende vlees kry. Wow. Hoeveel het ons daarvan so ver gesien in die 3.1 biljoen vaksines wat wêreldwyd toegedien is? Okay, so dit is ja, dis so, dis bog. Dis die eerste ding. Die volgende ding is mense sê vir my, "Ja, maar hierdie mRNA Dit veroorsaak infertiliteit." Is dit? Dit is geen data daarvan. Dan sê hulle vir my, ja man, ek het een van my eie pasiënte gehad wat my gesê het, maar jy weet, die ding veroorsaak miskrame. Is dit regtig? Wel, ek sal gou vir jou gaan kyk. Ek is nie 'n vaksine-expert nie. Ek het opleiding in infeksiesiektes. Dis deel van my veld, oorkoepelend. Ek moes baie leeswerk doen, spesifiek vir my oorplanningspasiënt oor veiligheid. En ek moes nou na die spesifieke navraag teruggaan. En ek het gaan kyk. In die VSA het hulle wat hulle noem die VAERS. So die Vaccine Adverse Event Reporting System. Okay. Ons het die selle in Europa, onder 'n ander naam, die selle in die UK, die selle in Indonesië, ons het die selle in Suid-Afrika. Tot dusver. Amerika se databasis is die grootste. En mense, dis rou data. Dis belangrik dat jy dit moet verstaan. So, as jy die vaksine gehad het, en jy het 'n soelvrat gekry, en jy het aangemeld, dan kan mense daaroor lees. Of daar 'n verband is of nie, dit is op rekord. Okay. As jy hoofpyn gehad het, dit is op rekord. As jy hondsiek was vir 2 dae en in die bed moes gaan lê, en jy het gerapporteer, die stelsel is geskep sodat mense wat gevaksineer is, enige abnormale event kon aanmeld. En dit sluit die hospitale en die dokters. Word dit geverifieer? Kan ouens moedswillig goed gaan opsit? Ja, ouens kan beslis moedswillig gaan opsit, want hulle kan nie alles verifieer. Die mees betroubare data daaruit is data in hospitale en van dokters af. Dan praat ons van SAEs, Serious Adverse Events. So, wat weet ons van miskrame en die mRNA-vaksine? Hierdie vaksine is nie getoets op 'n swanger populasie nie. OK. Baie belangrik om te weet. Die ding is nie getoets op swanger vrouens nie. Die ding is nie getoets op kinders onder die ouderdom van 18 nie. Right. Maar wat het gebeur?
Die realiteit is, met die massieve uitrouwprogram was daar vrouwen wat of klaar zwanger was, of wat zwanger geraak het, in een kort periode nadat hulle die vaccine gekry het. En daar was adverse events. My patiënt het my gesê, gaan kyk maar, daar is 529 miskrame. Toe gaan ek terug na hom toe en ek sê, weet wat, jy is verkeerd. Daar is nou al 545. Toe rek sy oor, sê, wow! Ja. Maar, dis rou data, die, hoe interpreteer ons dit? Die volgende logische vraag, wat ek as een dokter vraag, is hoe vergelyk die incidentie van miskrame met die incidentie van miskrame in die populatie voor COVID? Nie ongevaksineerd nie, voor COVID. Die ironie is, dit is precies diezelfde. Okay. So, die publikatie wat uit Harvard Universiteit het gekom, het specifiek oor hierdie concept, sê, met ons beskikbare data, kan ons rapporteer dat daar nie een verhoogde incidentie van miskrame is. Okay, dit is goeie en dit geld so vir elk een van die ander complicaties. Okay, wat kan jy verwag? Wat jy kan verwag is, as jy vaksine kry, is afhangend van hoe agressief jou immuunsysteem is, mag jy een bykie koors hê, jy mag een veluitslag kry, jy mag een bykie seer wees oor jou arm, jy mag een bykie moeg wees vir een dag of twee. Hoekom? Dit is een aanduiding van jou immuunsysteem wat aan boord om te beklein. En kaalvuis bezig is om met die partikel te interreageer. So is nie noodwendig die partikel wat jou siek maak, nie is jou lichaam wat reageer. Dit is jou lichaam, dit is jou lichaam. En is dit een nieuwe ding? Nee, dit is nie een nieuwe ding. Die maas in die gemeente wat klein kindertjies het, wat onlangs gevaksineer is. Die oumas wat die maas gevat het om gevaksineer te word teen mumps en measles en rubella en al die goed. Wat het gebeur? Jou klein ding was waarskynlik 'n bietjie knieserig, het gehuil, het ergens 'n laagraadse koors gehad, en 'n dag of twee later, alles piek fijn. So dis wat jy kan verwag. Ok, so jou lichaam reageer op die vreemdeling. Ja, die feit dat jy nie enige van die nieuwe effekte kry nie, beteken nie, jy het nie 'n actieve immuunsysteem. Jy is maar net een van die 90% mense wat nie die soort symptome toon. Ek hoor. Ek het in die 2-3 ure na ek my vaksine gekry, een bietjie van een hoofdpijn gehad. En dit is interessant, my spannetjie wat ek oplei by Tygerberg, allemaal gekraaf van so'n frontale hoofdpijnkie hier so. 2-3 ure en hy is weg. En ek is vaagweg bewust daarvan Maar dit was vir ons een interessantheid geweest. Ja, jylle kon het vergelijk. Wat van die rarige goed wat nou ernstig is en waar ons bekommerd is? Ek denk die twee goed wat oor die algemeen die meeste genoem word, is die van bloedklonte en die van hartspierziekte. Nou, die issue oor bloedklonte specifiek is een boaai van gemaakt met die AstraZeneca vaccine en die Johnson & Johnson vaccine. Hulle werk anders as die Pfizer en die Moderna, die mRNA vaccines. Die Johnson & Johnson en die AstraZeneca maak gebruik van een virale vector. So, die wetenskaplikes het een adenovirus gevat, wat ons al jare lang doen, dis een gewone verkoue virus. Hulle het hom getweek, dat hy nie kan repliseer nie. So, die ding kan jou nie siek maak nie, nommer 1 en nommer 2, dit is nie een coronavirus nie, jy kan nie COVID kry van hom af nie. Jy kan nie COVID kry van enige van hierdie vaksin. Dis belangrik, sê van die vraag, jy kan nie. Ja, absoluut, jy kan. En die adenovirus het nou as deel van sy genetiese pakkie een manier om die stekelproteïen te produseer. So, inspuiting in die arm weer eens, binnen spiers, in die selle in, die adenovirus sê dan vir jou sel, hey, maak een bietjie stekelproteïen. Selle proces gebeur met die stekelproteïen word uitgestoot op die seloppervlakte en jou immuunsysteem happel. Die nieuwe vaccine, die Novavax, gebruik ou technologie. So is die adenovirus ou technologie. Gebruik nie een virusvector nie, hy gebruik actieve viruspartikels. So hy bevat actually klaar vervaardigde stekelproteïen met een adjuvant. Iets wat hom gaan laat kleef op hy seloppervlakte en immuunrespons gaan stimuleer. Ok, so al die vaccines, allemaal beskikbaar, al werk hulle op verskillende mechanismes, skep diezelfde eindresultaat. Die stekelproteïen is die manier hoe die virus homself vir ons wys. Dis die manier hoe hy in die selle inklim. Dis die beste manier om immuunrespons te stimuleer om hom te hap. So eenvoudig soos dit. En ek gaan het weer sê,
jy kan nie COVID kry van die vaksine nie. Wat het ons gesien die laaste paar maanden? Want dit was een van die gemeente se kommer gewees. Ja, maar skielik vaksineer ons baie meer mense en sy hoor van so baie mense wat nou in die 2 weke nadat hulle die vaksine gekry het, siek geword het met COVID. Wel, daai immuunrespons vat 2 tot 4 weke om optimaal te werk. Johnson & Johnson vaksine is 'n eenmalige inspuiting. Ons weet, na 4 weke is jy so paraat soos wat kan wees. En die interessante ding is, ook weer publikasies hier die laaste week of 2, is daai immuniteit verbeter met tyd. Dis nie asof dit agteruit gaan nie. Mm-hmm. Okay, so ek is baie gelukkig dat ek al in Februarie ingeënt is. Ja, jy is op jou beste right. Nou. Die mense wat siek word, in daai 2 weke, en daar was onder ons dokterspopulasie, onder die gesondheidswerkers, die studie wat Wyn en Lou gepubliseer het, was daar 30 dokters wat die ding gekry het. In daai eerste maand na die vaksine. Wat weet ons van wat gebeur? Hulle is nie ernstig siek nie. Hulle is nie hospitalisasie nodig gehad nie. Hulle is nie dood nie. En dit is waar agter ons is. Die konsep van 'n vaksine, van daai heel eerste smallpox vaksin van Edward Jenner af, tot Sabin en Salk se poliovaksine aanwaarts. En dit is baie, baie belangrik om dit te verstaan. Een vaksine keer nie infeksie nie. Daar is een verskil tussen geïnfekteer word en siek word. Okay. Dit is soos die dief wat inkom. Precies. Hy keer nie dat die dief, hy is die alarm wat afgaan en te sê, hier is moeilikheid. Precies. Ek bedoel, as jy reeds Duitse masels gehad het, is jou kanse om dit weer te kry uiters skraal. Jy gaan nie die Duitse masels siekte kry nie. Al gaan kuier jy nou ook al môre by jou vriende wat kinders by die huis het wat vrot is van die Duitse masels. Jy gaan blootstelling aan die gogga hê, hy gaan jou bespring, hy gaan in jou lyf ingaan, hy gaan die siekte skep nie. Okay. En ek dink dis baie belangrik om te besef. Hierdie vaksines is geen vaksine. Is 100% effektief in die voorkoming van siekte nie. As ons kyk na die variërende effektiwiteite, daar word gereken die Pfizer en Moderna is min of meer 90% effektief om ernstige siekte te voorkom. Hulle is minder effektief om enige siekte te voorkom. Die Johnson & Johnson se effektiwiteit vir siekte wat hospitalisasie benodig is bo 80%. Maar jy kan dit nog steeds kry. En dit gaan oor risikovermindering en blootstellingsvermindering, so eenvoudig soos dit. En as jy vir my sê, jy kan die lotto gaan speel môre, nie dat ek sal nie, maar jy kan maar die lotto gaan speel, ek sal jou kaartjie vir jou koop, maar die kaartjie wat ek vir jou gee, gaan beteken jy het 'n 1 in 10 kans om te wen, in plaas van 'n 1 in 100 kans om te wen, wat gaan jy doen? Ja, wel die 1 in 10 is beter as 1 in 100. Natuurlijk. Die realiteit ongelukkig is ook dat die enigste manier om deur hierdie huidige epidemie so vinnig as moontlik te kom, is om soveel as moontlik mense te vaksineer. Hoe meer beskerming ons aanbied, hoe laer is die werkslas op ons hospitale, hoe minder ernstige siek mense het ons, hoe minder mense het ons wat hierdie ding kan oordra. En dis natuurlik nou die ander belangrike ding. Dis vir my onmoontlik om oor al die leesgoed by te hou, wat op 'n weeklikse basis uitkom, oor die vaksines. Maar daar is nou in die Verenigde Koninkryk 'n publikasie onder hulle gesondheidswerkers vrygestel. Hulle het ook aanvanklik gesê, healthcare workers first, kom ons spuit hulle. En toe het een van die slim manne nou daar gegaan en gekyk en gesê, alright, hoe lyk die kanse van 'n gesin wat iemand het wat die vaksine gekry het om siek te word versus 'n ongevaksinereerde vaksin. Met ander woorde, daar is niemand in die gesin wat al gevaksineer is nie. Die realiteit is, selfs al gaan kry net jy jou vaksine, want jy is al oud genoeg. Jou vrou is nog nie oud genoeg nie, jou kinders is beslis nog nie oud genoeg nie. Dan gee dit ook 'n mate van beskerming. Jou kanse om die ding aktief te hê en selfs om hom onwetend oor te dra, word verminder. As jy reeds beskerming daarteen het, en dit is waar agter ons is. Ja, ja.
Johan, net, ons het nou daarin geraak, maar ons het net voor het omgedraai. Dit is, kom ons sou nou sê, ek het klaar die infeksie gekry. Ek is nou besig om siek te raak, maar ek weet het nog nie. En ek gaan kry my inenting. Wat gebeur dan met my? Kan ek doodgaan dan? Jy gaan nie ernstiger siek word as wat jy in elk geval sou siek word nie. Dis wat ons weet. Ek het die vraag al gehad van 'n hele paar van my pasiënte en ook die vraag van ek het nou COVID en ek is okay, ek is op dag 7, ek is op dag 10 of wat ook al. Wanneer is dit vir my veilig om die vaksines te gaan kry? Ons het min harde data daaroor. Te min om met sekerheid te sê dis die risiko, dis die gevaar, dis dit en dit. Maar die anecdotal reports wat beskikbaar is, wys vir ons dat as jy siek was en jy jou 14 dae geïsoleer het en jy word direct daarna die vaksin aangebied, gaan en gaan kry dit. Okay. Die feit dat jy die siekte gehad het, bied vir jou 'n mate van beskerming. Okay. Die data wat ons het wys, as jy die siekte gehad het en jy kry jou vaksine 'n maand, 2 maande, 5 maande, 'n jaar na dit, verbeter jou beskerming dramaties. So jy kan hom 'n tweede keer of 'n derde keer kry as jy nie... Ek het 'n junior kollega by die hospitaal wat het 2 keer gekry het en sy was siek. Die tweede keer ook? Sy is in haar 30s en sy sukkel om van die parkeerterrein af tot by die huisers te stap by Tygerberg. En dit is die harde realiteit. Weer eens, dis 'n siekte met 'n 2% mortaliteit. Die risiko vir doodgaan is nie groot nie, maar ons moet praat oor al die ander aspekte, die long COVID, die kognitiewe veranderinge, die potensiale longskade, die potensiale ander skade. Ja. Die ek het dit baie vlugtig genoem, maar miskien net die twee groot nuwe effekte wat mense oor bekommerd is. Die bloedklonte en die myokarditis. En dis vir my 'n riem onder die hart dat vaksinerings vir verskillende vaksines by tye gestop is, omdat daar 'n rooi vlag opgesteek is, gesê het, hey, spesifiek die bloedklonte. Nou, die bloedklonte is geassosieer met die virale vektor vaksines, veral die AstraZeneca. Okay? Spesifieke populatie, jong vroue tussen 20 en 50. So, in Amerika is daar 'n haltgeroep, in dele van Europa is daar 'n haltgeroep, en hulle het gesê, kom ons stop net eers hier, en ons kry ons span wetenskaplikes om te gaan kyk na die data beskikbaar. Wat weet ons? Jou risiko vir trombose of 'n trombotiese embolisme is tussen 8 en 11 per miljoen gevaksineerde mense. Dis laag. Dis nie 'n lottokaartjie wat ek sal koop nie. Okay. Dis daar's 'n unieke meganisme daar agter. Ek het die vraag gehad weer van een van die gemeentelede, maar ek het nou 'n dogter wat al bloedklonte gehad het, pulmonale embolisme gehad het, wat nou? Die meganisme hier agter is baie tegnies verband aan 'n dramatiese vermindering in plaatjietelling. Die toestand staan bekend as trombose met trombositopenie en dit is uiters raar. Jou kanse om 'n trombose of 'n trombotiese embolisme te kry, is 1000 keer hoër as jy COVID gaan kry. Ek hoor in elk geval. Presies. Okay. Wat van die hartspierinflammasie, die myokarditis? Weer eens, Amerika is nou by die punt dat hulle jong mense vaksineer. Jong, andersins gesonde mense. Geen probleme nie. En daar was 'n baie klein persentasie waar daar gerapporteerde myokarditis is. Jou myokardium is jou hartspier. So dit het niks met die bloedvate te doen, koronêre siekte, of perikardium, die vlies om die hart nie. Dis spesifiek daai hartspier. Virale myokarditis is 'n algemene ding. Ons sien dit baie. O, met 'n nuwe effek van die inenting. Ons sien dit baie met virusinfeksies. Wat weet ons? Jong mense 16 tot 25, 'n insidensie van 5 episodes van myokarditis per miljoen gevaksineer. Dit is baie laag. Dit is minimaal. En ons is nou by die punt met die spoed waarteen hierdie goed gerapporteer word en waarna die data en die uitkomste gekyk word, dat
dit is omtrent onmiddellijk beschikbaar. Wat weet ons van die myocarditis? In die meeste van gevallen is dit voorbijgaande. Dit skep nie enige chronische skade nie. En is behandelbaar. Ons gee kort cursus corticosteroïde daarvoor. So, net ter geruststelling. Okay, ja. Dat is goeie nieuws. Die andere vraag wat ik gehad het, is ek het een familielid wat auto-immuun ziekte het, wat ook tot bloedklonte toe lei. Moet ik die vaccine krijgen? Moet ek vra sê sy moet die vaccine gaan kry? Ek moes gaan kers opsteek by my reumatoloog collega's dat oor, want dis nie een veld waarin ek een expert is. En die antwoord wat ek gekry het was beslis ja. Die voordele van die vaccine is dramatisch, duizendvoudig meer as die uiters lae risiko vir van die neeweffekte. Johan, ek sien ek het nog twee vrae oor. En die een vraag is, so daar's by die gemeente is al baie verskillende mense met baie verskillende toestande. Onder watter omstandighede behoort ek nie die vaksine te kry nie? Dis nogal hard, hoor. Van wat ek weet en van wat ek gelees het, is daar op hierdie stadium nie klinkklare duidelikheid oor swangerskap nie. Okay. So weer eens, die data kom so vinnig in dat oor 2 of 3 maande mag daar wel verslaaf wees om te sê, gaan voort, dit het nou formeel goedkeuring gekry. Mm-hmm. Die gevalle waar dit tot nou toe in swangerskap toegedien is, het nie enige dramatische slechte uitkomste gehad nie. Mm-hmm. Om die waarheid te sê, om COVID te kry terwyl jy swanger is, is een groot risiko. Mm-hmm. Die vrouens is sieker, babas het komplikasies, vooral laat in swangerskap. Okay. Dis die ene. Die tweede een is, as jy een allergische reaksie gehad het vir vaksine of enige vaksine inhoud tevore. Nou ek moet dit kwantificeer. Hierdie vaksines bevat nie een eiwit nie. So moet nie na my toe kom en sê, maar ek kan nie eiers eet nie. O, eierwit? Ja. So, en as ons praat van allergische reaksie, dan praat ek verdomp van een behoorlijke allergische reaksie. Ek praat van anafylakse. Iets waar jou lippe en jou tong swel en jy asemnood het en jou borskas toetrek en jy epipen of adrenalienskoot nodig gehad het om te behandel. Ek praat nie van, jy weet, ek het 'n nuwe moesie op my linkerskouer of daar waar hulle ingespuit het, was het seer vir 5 dae, jy weet, of my klein twinkie het 'n kramp gekry. Dis nie allergiese reaksie nie, asseblief. Okay. As behalwe vir daardie twee omstandighede, as jy wel COVID gehad het, maak seker asseblief dat jy deur die isolasieperiode is. Moenie na daai inentingslokaal toe gaan en in die tou staan, omdat jy nou angstig is om wel jou vaksine te kry en jy infekteer allemaal om jou nie. Ok, dis die rede. Maar gaan kry dit. Gaan kry dit. Dit gaan net vir jou ten baat wees, sonder twyfel. Ja. Johan, miskien kan ek ook nog net 'n vrywaring hier sit. Ek dink wat belangrik is, en jy kan my help hiermee, is dat jy moet met jou geneesheer gaan praat. Dis belangrik, want ons kan nie alles hier hanteer nie, en ek weet, daar is baie goed wat een mens nog kon sê en kan sê, maar dis belangrik dat jy met jou geneesheer praat, as jy, wat komplikasies jy ook al gehad het in die toekoms, of in die verlede, jammer. Net dit, vra Johan. So, hier is ons nou. Ons word gebombardeer met Facebook, ons word gebombardeer met YouTube. En dan wat vir my baie onrusbarend is, is dat ons word gebombardeer deur ons politici, soos jy het reeds gewys, EFF sê, bring Sputnik, al is die ding nie eens behoorlik getoets nie. En ons het die Vryheidsfront Plus, wat op nationale radio sê, ek gaan nie my inenting vat nie, en niemand kan my verplig om dit te vat nie. En dit maak alles baie de mekaar en baie kompleks. Hoe kan ek my, kan ek die Engelse woord gebruik, hoe kan ek my hart safeguard en my verstand safeguard om seker te maak, ek luister na die regte stemme, en hoe filter ek die goed uit, want ek bedoel, jy het nou 'n paar harde goed gesê, wat lynreg teen is, wat baie sogenaamde christene daar buite sê, wel ek sê sogenaamde, ek glo hulle is regtig kinders van die Here, en sogenaamde dokters, ek weet nie of hulle regtig dokters is nie, hoe positioneer ek myself? Ek dink, dis moeilik hoor, daar selfs van my collega's, wat sukkel daarmee. En dis baie keer moeilik om daai mediese data, selfs in die vorm van behoorlike mediese journalistiek, die kaf van die korrels te skei. Ek sê altyd, as jy
een Facebook of een YouTube clip of een boodskapje van iemand afkry, die eerste ding wat je jezelf afvraagt is, wie het vir jou gestuur? Is het de expert? Is het een familielid? Is het iemand wat nog denkt dat blauwfluoriel goede contraceptie is of dat beestmiswater helpt voor een metiekoors? Als het niet wetenschappelijke is, nie, staan terug. Wees voorzichtig voor anekdotale data. Wat is dit? Dit is nou mense wat sê, hey, ek het COVID gehad en weet wat, nee. Ek het 1.2 biljoen megadosisse vitamine D elke dag gevat en ek is hier en ek is piekfijn. Dit is anekdotal. Dit is iemand wat vir jou iets sê van wat met hom gebeur het. Anekdote is not science. Ek weet. Okay. Die derde ding is dan die Facebook of YouTube clip. Wie is die persoon waar hy praat? Wat is sy affiliaties? Is sy suiwer wetenskaplike? Het hy politieke affiliaties? Baie van die mense wat seker goed propageer, vooral op die internationale YouTube clips, kom uit die regse Amerikaanse Patriotic Front uit. Hulle is politici met een baie dun laagie wetenskap oorgesmeer. Baie van hulle is ou wetenskaplikes. Een van die vrae wat ek gekry het van een collega, verpleegsister, was ook maar. Robert Malone het begin met die hele mRNA vaccine program en hy sê onder geen omstandighede die de cytotoxies. Dit is reg. Robert Malone is een vermaarde wetenskaplike. Hy het in die 90's begin met die mRNA vaccine. Sy reeks studies op dierenmodelle was disastrous en dis daar gestop. Robert Malone is nie een jong man. As jou kar nou breek vandag en Henry Ford het gelewe, sal jy hom gebel het vir advies? Glad nie. Right. Niks fout met Henry Ford en sy wetenskap nie, maar hy gaan vir jou sê oor die Ford model T, nee. Swarte. Hy gaan nie vir jou van vandag sy kar kan vertel nie. Te veel dinge het gebeur. Okay. So, dit is belangrik. Die volgende stap, en dit is nou wat ek aan eie lyf beleef het, my dierbare skoonma, wat ek baie vroeg in die 60er plus kategorie gedruk het om vroeg te gaan vaksineer, die aand voordat sy sou gaan vir my een hartverskeurende WhatsApp boodskapie gestuur met, kyk asjeblief toch net vir my hierna, want ek weet nou nie meer. Ierse professor in neurowetenskappe wat radikaal uitbrei oor die vaksine en oor hoe sleg dit is en. Al wat ek gedoen het, is ek die rekenaar aangeskakel, die universiteitsbasis op ingeklim, Google Scholar gebruik. Gaan kyk maar waar is mense se affiliaties, maar ook wat hulle beweer en wat die hoofstroom wetenskap sê dan. Die vrou het 12 stellings gemaak. Ek bedoel, dit het my 3 sekondes gevat en toe sit ek met een artikel van een Ierse joernaal wat bekend is as Fact Checker. Wat gaan kyk het daar stellings. En al wat hulle gedoen is, wil sê, raad. Sy sê, dit, hier is die waarheid, dis wat ons weet, hier is die wetenskaplike bewys daarachter. So, daar is meer as een fact-checking dienst. Gaan maak seker dat dit wat vir jou aangebied word as feit, ondersteun word, dier hoofstroom wetenskap. En nie net een publikasie, dis baie belangrik. Gaan soek na die antwoorde in betroubare medische bronne. Daar is weinig van ons wetenskapelike journalistiek in Suid-Afrika afgevoer. Ek denk die enigste medische wetenskapelike vir wie ek intens respect het, is een vrou met die naam van Elsie Brits. Sy het lang vir nationale pers geskryf, sy skryf nou hoofsaaklik Vryskut, sy is baie betrokke by Vrye Weekbladse publikasies. Sy weet waarvan sy praat, en sy is een van daai wat nie skroom om te sê, dis wat jy beweer, wat sê die feite, kom ons gaan kry. Die volgende stap dan is, soos ek gesê het, wetenskapelike joernale en goeie betroubare leke pers. Jy kan maar glo wat die New York Times vir jou sê. Hulle weet van. Hulle is onder sulke intense bestudering van mense wat hulle nie goed gesin is nie, hulle nie eens voet kan skeef trap. Jy kan maar glo wat die groot wetenskapsentrums in die leke pers beskik maak. Die Amerikaanse CDC, die Suid-Afrikaanse Nationale Infeksiesiektesraad,
het beide websites en publicaties waar daar antwoorden gegeven word op die vraag. Gaan kyk. Moet nie net een ding glo wat jou kan toekom. En as jy regtig nog steeds nie weet nie, gaan gesels met jou geneesheer. Ons het nou specifiek gepraat oor vrae van mense in die gemeente wat siek is, of wat onderliggende patologie het. Die antwoorde en die advies wat ek aangebied het, is ten brede. Ek ken nie die individue nie. Ek is nie hulle dokter nie. Dit is baie belangrik daar. As jy regtig bekommerd is, gaan sit by jou specialist. Gaan sit by die reumatoloog wat kyk na jou onderliggende toestand. Gaan gesels met jou internis. Gaan kry die antwoorde by mense wat die antwoorde weet, of wat die antwoorde vinnig kan kry. En nie dokter Google nie. Oppas vir dokter Google. Dokter Google se algoritme is gebaseer op wat die meeste geld gaan intrek. Met ander woorde, wat is populair? Wat word die meeste na gekyk? Wat word die meeste versprei? En hy gee vir jou wat jy soek. Weet, as jy in daai rigting bly soek, gaan hy vir jou nog van daai goed gee. En as jy eers een kant in daai rabbit hole begin afklim, gaan jy nie makkelijk daai klim. So hou by die reputable tydskrifte. Ek is beslis by die punt wat ek met groot gemak sê, ek is nie expert nie. Ek het baie leeswerk om die ding moes doen, ek het baie mense met COVID behandeld, tydens hierdie huidige epidemie. My patiënte is besonder bevatbaar om dood te gaan. Ek moes intens gaan kyk na die vaksine. En dis natuurlijk nou die ander ding ook, mense wat op immunosuppressie is. Oorplantingspatiënte. Werk die vaksine. Slechte nuus is, die vaksine werk nie so goed as wat ons gehoop het vir hulle nie. Die goeie nuus is, ons data groei. Elke dag. Ja. Elke dag. Daar is nou laas week een baie mooie publikasie wat vir ons wys dat waar die Pfizer en die AstraZeneca en die Moderna gewoonlik 2 inspuitings behels, die mense wat oorplantings gehad het of op sterk immuunonderdrukkende behandeling vir watter rede ook al is, 'n derde booster shot gaan nodig hê 6 weke na 4 maande na die tyd, en dat hulle dan die nodige immuunrespons kry. So, dis bemoedig, nuus is nooit net sleg. Ja. Maar hou daai nuus en dit waaroor jy praat en dit wat jy propageer en dit wat jy in glo by die wetenskap. Ja. Staan weg van die res af. Maklik soos dit. Johan, dankie. Ek dink dit bemoedig my baie. Ek weet om dit eerstehands te hoor en saam met jou te kan gesels. Ek dink wat Rian ook gesê het, voordat ons begin opneem het, gesê het, luister man, as Christen wetenskaplik is, daar's so baie, hulle sou die klok gelei het. Hulle sou, weet, hier sit jy, jy's 'n dokter, jy sou gesê het, hoor die ouens, hier is groot fout, en so ek waardeer die tyd regtig, ek waardeer dat jy 2 ure uitsit om met ons te kom gesels en hierdie goed vas te maak, en die Here seën vir jou. Is daar 'n laaste iets wat jy met ons wou gedeel het? Iets wat jy dalk voel ons het gemis? Ek dink ons het al die punte gedek. Val het my nou by. Op 'n vraag gewees. En ek was half bly om dit te sien. Iemand in die gemeente wat sê, maar kan ek oefen na my vaksine? Duidelik iemand wat besluit het, hy of sy, hulle wil hulle lyf gesond hou. Nee, ja. Oefening is vital, het ek gesê. Is goed vir jou. As jy gaan vaksineer, luister na jou lyf. Okay. As jy bietjie oulik voel, as jy bietjie van 'n hoofpyn het, moenie vanmiddag gaan oefen nie. Ja. As jy een van daai baie klein persentasie is wat lyfseer is en koorsig is vir 'n dag na die tyd, wag vir 48 uur tot jou simptome verby is. As jy geen simptome gehad het nie, get going. Trek jou tekkies aan. Ja. So, dit gaan maar alles oor data en interpretatie en inpas en aanpas. En ek dink, net om terug te kom na ware wetenskap toe, ons glo wat ons glo op die oomblik, gebaseer op die feite wat ons het. Teen die tempo waar teen ons inligting op 'n daaglikse basis verneder, kan dinge dalk verander. Ja. Hopelik gaan ons in die volgende 6 maande met gemak kan sê, swanger vrouens kan maar die vaksine kry. Of swanger vrouens moet hierdie ene kry, nie daai ene. Ons gaan sê, die ouderdomsgroep tussen 12 en 16, kan ook nou maar die vaksine kry. Ons sê dit nog nie. Vaksine is nie getoets vir hulle nie. Ja. Ons gaan daar kom.
ons gaan moet geduldig wees. Maar die een harde realiteit vir my nog steeds is, ons gaan hierdie pandemie nie plat trek voordat ons nie voldoende immuniteit bewerkstellig. Ja, die inenting. En daar's net twee maniere. Die harde manier is, mense word siek. Mense gaan dood, hospitale word oorstroom. Collega's van my in Gauteng sit met situasies waar hulle partykeer tot op 3-4 dae moet rondbel vir 'n hospitaalbed vir iemand wat ernstig siek is. Dis die harde manier. En dit kan die verskil tussen lewe en dood wees. Ons wil nie daai pad gaan. Ons wil nie daai pad gaan. Ja, Johan, ek dink wat een van julle uitdagings is dat julle het 'n kode waar volgens julle inligting uitreik. En totdat daai navorsing nie in plek is nie, reik hulle net eenvoudig nie daai inligting uit nie. En dit los 'n leemte vir die ouens wat jump the gun, vinnig inligting wil uitkry om vlot nuus te versprei. En dit maak julle werk uiters moeilik, want julle inligting kom later uit. En ek dink hier is geduld nodig om te sê, hoorie, kom ons wag vir die wetenskaplikes om ons te lei hierin, om vir ons die waarheid te vertel. Ons moet nie, weet, die plat aarde konsep hou om te sê, weet, nee, die wetenskaplikes moet allemaal op brandstapels gesit word nie. Johan, dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit verskriklik. Dit is altyd lekker om met jou te gesels. En dis 'n voorreg vir my om hier te kan sit en met die gemeente te kan praat. So, die Here seën vir jou. Baie dankie. Ek dink net een laaste skoot van my af. Die data is daar. Die vaksines is nie experimenteel. Hulle is deur fase 1, 2 en 3 kliniese proewe. Is belangrik. 3 biljoen doses het toegedien wêreldwyd. So ver 3 biljoen. Okay. So ver van 8 verskillende vaksines, nie een en een. Okay. Die ernstige neeweffekte en die matige neeweffekte is duidelik op rekord. Ja, so sorry Johan, daar's meer mense ingeënt as wat die virus al gehad het. Kyk, ja, beslis. Wat op rekord is. Ja, want in Suid-Afrika is daar ook meer mense met ten minste die eerste fase inenting as wat al die... Jy moet onthou, as ons praat van 3 biljoen dosisse, 3 van die vaksines het 2 dosisse nodig. Ja, ek hoor. Vir optimale. Ek hoor. Okay. En ek dink dit is belangrik. Dit is belangrik dat mense dit weet. Daar is 'n een inspuiting, daar is 'n twee inspuiting. Johnson & Johnson doen een. Daar's reeds sprake van boosters. Daar's reeds sprake van boosters. En die anti-vaxxers gaan nou weer opstaan en sê, maar ja, man, dit is nou net weer geld maak, want jy weet, hoekom moet jy 'n booster kry? Ekskuus tog. Jy het 'n klem in die kaak inspuiting gehad toe jy 'n chokker was. As jy nou in 'n spykertrap of as 'n hond jou byt, gaan jy maar na jou dokter toe afpikkel en jy gaan jou booster inspuiting kry. Daar is nie kwestie. Hulle kans vat. My dialyse pasiënte word almal teen hepatitis B ingeënt. Ons kyk elke jaar, is daar voldoende antiligame, is daar 'n respons. So dit neem af. Is hulle nog sterk genoeg? As hulle na 5 jaar nie sterk genoeg is nie, dan gee ons ver. Dis nie eenvoudig soos dit. Dis wetenskap, mense. Ja. En ons moet die wetenskap losmaak van die volhaar stories. Ons moet die wetenskap losmaak van die onwerklikhede. En van die politiek. Jy weet, ons het net nou gesels en die realiteit is, alleen het al reg rondom die wêreld gehardloop terwyl die waarheid nog sy skoene aantrek. Ja, wie dit gesê? Dis wat gebeur. Ja. Johan, baie dankie. Ons gaan weer gesels, miskien iewers in die toekoms. Ek hoop as ek kan jy weer gesels as ons aan die ander kant van hierdie ding. Maar ek wil sommer afsluit met 'n gebed. Here, baie dankie dat ek en Johan sommer hier kan sit. Dankie vir Rian en Chris wat ook hier is om vir ons te help. En Here, ag kom, brei ons harte voor. Here, elkeen wat ook kyk en luister, Here, u weet, my en Johan se hart is al twee. Ons wil hê ons gemeente moet gesond wees. U weet, ons begeer om weer bymekaar te kom, maar ons wil nie hê ons mense moet siek word en afsterf op hierdie manier nie, Here. En ons kom vra net dat u vir ons sal seën vir Johan, seën sy mediese personeel, seën vir hom, Here, waar hy ook maar met baie dinge te doen het, en veral in hierdie piek, in hierdie derde golf, dat hy veilig en sy gesin veilig en gesond sal wees, en dat hy altyd die teenwoordigheid sal beleef daar waar hy werk. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Johan, weer eens, sterkte vir jou, jy gaan nou werk, nee? Dis nou tyd. Sterkte. Die Here seën vir jou. Dankie, Johan. Okay.